John Deere S780 2018 model met, hoe het ek nou net gesê, 1000, hoeveel dromuur, ek sal nou kyk daar binnen. Right, stropper vertoon baie mooi, hy is baie netjies, en ja, kom ons begin som, ek gaan som hier by die achterbande begin, en dan vat ons somme om. Stropper het Firestones op, achter het ons 620, 75, 26 wat ons op het. Hierdie is een 2x4 stroper, so daar kan ons sien, hy is nie four-wheel drive nie. Dan, gaan ons sommer gauw kyk, hier so is ek nou by die elevators, ons maak hulle sommer gauw op. Ek kyk ons sommer net hoe lyk hulle. So, hier so is, ach ek weet hierdie rijtje is altijd so'n bietjie los, en, maar die kettings tension is vir my reggestel, en ons kan ook nog kyk, dat hier so is ook nog redelijk plek vir stel, so is ook hierdie, die groot skone graan over, hier is ook nog reg, so kom ons kyk hoe lyk sy bakkies, sy bakkies lyk nog baie mooi, en die dinge hier, lyk te vrot nie, lyk eintlik nog baie netjies. Ek sien hierdie beringkie se seel het gegaan, so mens kan dalk net hierdie beringkie vervang. Maar dit sal nou natuurlik sommer met 'n gewone diens gekyk raak. Hier kan ek sien, hier is 'n nuwe ketting op. En hierdie sprockets lyk nog vir my heel goed. Hier is nog nie vir my, jy nog sien die tande kan nog 'n eentjie gaan voordat jy hulle moet vervang. So, hier is 'n belkie, die belkie lyk vir my goed. Lyk vir my heel die klein bjalkie, so nou kyk, hy groter bjal is hier omstap. Voorbande, ok, so ons voorbande is 580, 65, 42, kan nie lekker lees nie, jy kan sien, hy het so'n bykie stoppelskade hier, maar die tyres is nog baie netjies, hulle is seker nog een goeie 80%, 70 en 80% toe, ja, hier kan ons op lees, 580, 58, 42, so, loop ons een bykie om, sommer hier soos een serial nummer die vir julle wees. So as jy op die veiling is, en jy wil weet of jy kyk na die video en jy wil weet dat die stroper het is, of sy roep hom sommer stroper 8017 op sy serial nummer, so weet jy precies wie jy, of dat jy die rechte foto's het. Hierdie belde hier binnen, lyk nog vir my heel goed, ek kan nie vir julle sê dat hierdie lyk soos een nieuwe ene, jy kan sien, hy het nog sy John Deere geel aan. Natuurlijk, hierdie machine word dier, allemaal dier Mascor gediend. So, die agente diens hierdie machine. Kom ons kyk gauw hier in die voorkant. Hierdie plastiekie hier so het een paar kraakjes in. Maar dit is saam net kosmeties. Ons kyk gauw die kettings en rollerkies. Het is so'n bykie sektasie by rollerkies, maar hulle is nog nie, wil ek amper sy ingevreet nie. En hy het hierdie Teflon ribbietjes op. Dan kom ons spring sommer gauw binnen in, kan ek julle sommer wys hoe lyk binnen. Eerlik het met John Deere die hoëtrap opgesit vir ons. Right, binnen in lyk het baie netjies, ek moet nog al sê, moet net noem, hy het die opvoutank, so sy tank vou toe. Binnen seats is baie netjies, hy skassie is reg, mooi netjies. Dan ons control, hier so op control, enigste ding hier so is maar net hierdie rubberkie hier wat so'n bietjie los is, maar jou knopjes is nog mooi duidelik, so alles is nice. Ek gaan nog net vir julle gauw start, daar kan ons hoor, vat sy stropper start lekker makkelijk. Ja, het so kost, kyk gauw sy ure. Daar het ons om 2128 engine ure en 1372 router ure wat hierdie machine op het. So dit is, hy het al een bykie gewerk, maar dit is ook daarom nog nie die ernstigste nie. Daar so het ons John Deere radio in, alles is gelijk goed daar. So kom, ons gaan gooi na die kant toe van die stroper. O ja, daar jy is, kom ook op die veiling,
is 2022 model, as jy nog die video gesien het, gaan loer om. Okay, so hier is ons nou by die besigheidkant. En ja, die hele eerste ding, hier is by jou dors, dors gedeelte, hier kan ek sommer voel hier binnen, hier is nog baie vleis op hierdie beaters hier in die voorkant, en natuurlijk het hy ook dan nou die konkaaf op, wat die randbaar konkaaf is. Kom, kyk gewoon natuurlijk hierdie augerkies. Right, augers, lyk heel goed, hulle is mos nou die rijtjes in die voorkant, het ek nou nie gekykie. Die punte van die augerkie is nou al so effens skerperig, maar nog niks het weggevreetie. En dan achterby ons separation, jy kan nou sien die tone kan ek sien, hulle het nog redelike wear gedeeltes wat hulle op het, so alles lyk nog baie goed hier. Jy kan ek hier vir julle enigies rapporteer nie. Die auger hier so is ook nog mooi, heel die repeat auger, daar het nog niks gebreek of daar nie. So kom ons stap gauw hier om. Belde. Ok, kom ons gauw eers hier by die ratte. Jy kan ons sien hoe lyk die ratte. Dan, die belde, kan nie vir julle sê dat ek eindelijk regtig veel fout sien met die belde nie, die ene het nou kraak in, maar ek moet, dit is maar een algemene ding. Hierdie beeld lyk ook nog goed. Nou is die fout met hom. By ons achteras. Achteras is mooi heel. Daar is niks krake in wat ek kan sien nie. Alles dus lyk nog mooi goed. Dan ons spinners. Daar achter die spreiders. Hulle kan dalk nuwe aandrang opkry. Spreiders opkry. Dit is ook ons daarom een sluitende deel. Dan gaan ek kyk of ek hier langs die kant kan inkom met die telefoon. Nee, hy is nou te toe om vir julle die sivwe te wys. Die vensterkie aan die ander kant is nou gesluit. So ek gaan slim sommer op na die engine toe. Dan kyk ons hoe lyk het hier. Dit is hy. So radiators, heel eerste ding. Skoon, netjies, heel, kan nie sê dat die enige probleme is nie. Right, kom ons loop na die engine toe. Engine opmaak, daar kan ons sien, John Deere filters, en datums, so jy weet, hierdie machine het sy dienste gekry. So moet jy by die manifold kyk, niks kraak in die exhaust manifold nie. Ook altyd een goeie ding om. Dan, ons fanbelt, fans, kan ek niks veel sê, dat ek daar iets sien nie. Dan die routerbelt, daar is hy. Dit is een dierbeltje om te vervang. Hy lyk mooi, geen olie lek op die engine, wat ek al optel nie, alles is lyk meer erg baie goed. Dan, kom ons gauw hier in die tank, as jylle wees hoe lyk hy. Natuurlijk, al kan ons sien, is die skale in die tank. So die stroper het ook al sy monitors op, wat die wil hee. Om seker te maak dat jou milies die rechte gewig is. Hierdie auger weet ek altyd, is my een wat baie pak vat. En jy kan voel hier so, hy is al skerp gesluip. Maar ek bedoel, jy kan dit seker maar verwag van die machine wat soveel tonne al gedoen het.